Wat is traditionele dekkepaars? In kort is dit 'n soort handwerk waar jy papierknipsels vasgom op 'n objek, dit dan kombineer met verftegnieke en daarna seël. Alet Genis, skrywer van die boek Lap Dekkepaars, gebruik soos die boek se titel sê, lap eerder as papier om haar items te versier. In die boek is daar 50 projekte wat jy kan aanpak, maar Tracy wou by Alet self leer. Alet, ek kan sien dat jy 'n groot liefde het vir lap dekkepaars, want jy deel graag jou kennis. Baie. Ek dekkepaars feitelik enige ding. En veral omdat deesdae baie mooi materiale in die winkels is, stap maar 'n bietjie rond, kant, lint, materiaal, enigiets. Laat ek sien wat ons vandag als gaan doen. Vandag gaan ons 'n tafeltjie oortrek en ons gaan 'n naaldwerkvlies oortrek en dan gaan ons skinkborde maak. Ek het gedink dis 'n redelike verskeidenheid. Nou ek kan sien dat ons eers gaan begin met die skinkbord, maar waar begin ons? Beplanning. Jy beplan eers jou hele skinkbord klaar. Dan begin jy verf. Die verf vat gelukkig vinnig om droog te word. Dan beplan jy jou kant wat jy binne-in gaan sit. Jy meet hom uit, hy moet presies in die middel lê. Dan knip jy hom. As dit klaar is, dan smeer jy jou patch, smeer jy bo op jou verf. Die hele idee is dat jou verfkleur gaan deurskyn deur jou kant. En as jy klaar gepatch het, dan word die kant geplak. Dan druk jy hom mooi netjies. Dit is nie moeilik nie, maar moet hom nie trek nie. Jy moet hom gelyk hou en jy plak hom. Podge is 'n spesiale handwerkmengsel van verdunde gom waarvan nog 'n laag oor die kant kom. Dan kan jy speel met ekstra goedjies om die skinkbord mooi te maak. Maak seker alles is droog en op die regte plekke voor jy 'n stuk glas met silikon bo-op vasplak. Al manier as iets skuif is om die glas te breek daarna. En dan is hy klaar. Voilà. En glad nie te sleg nie. Dekkepaars het oorspronklik in Oos-Siberië ontstaan, vanwaar dit na China versprei het. Die Chinese het veral lanterns en vensters met papier versier. Van hier het die handwerkkuns deur die handelsroetes pad gekry na Europa. In Alet se geval kry alles van koekblikke tot snyborde, bedlampe en fotorame 'n nuwe lewe met lap. Sy sê dat katoen as materiaal die beste werk, maar dat jy dit eers moet spoel en stryk vooraf. So volgende maak ons 'n naaldwerkfles. Waarmee kan ek help? Dit is 'n baie handige fles en die tegniek wat hier gebruik word is om vir jou te wys jy kan dit op glas ook doen. 'n Strook materiaal met lint bo en onder word om die bottel met patch vasgeplak. Daarna kom nog 'n laagie patch oor om dit te seël. Die deksel word met 'n stukkie harde karton, spons en oorskietmateriaal in 'n oulike speldekussing verander. Vind jy altyd nuwe goed om te dekkepaage of het jy nou al klaar deur die lysie gegaan? Ek is altyd op soek na nuwe goed om te dekkepaage. As ek in die winkels is, ek krap oral rond. In enige winkel krap ek rond. Behalwe die items wat in die boek is, het ek al klaar weer 'n hele paar ander nuwe goed gemaak. Wat so lekker is van lap dekkepaage, is dat jy die materiaal baie makliker kan aftrek as papier, sou daar iets verkeerd gaan. 'n Tafel is die maklikste om oor te trek. Almal van ons in die huis het van die tafeltjies, so vat hom, doen hom oor, maak 'n ou een weer nuut. Stap 1, jy begin strepe verf en jy begin jou materiaal aan die een kant plak en dan soos wat met die naaldwerkhouertjie, dan gaan jy aan jou verf nog 'n streep en jy vryf hom mooi plat. Kyk, dit al jou bubbles uit is, jou foutjies en so gaan jy aan tot hy klaar is. Dan gebruik jy 'n gom en jy plak jou bruid reg rondom die tafel. En dan patch jy weer bo oor jou bruid en bo oor jou materiaal. En dan, as jou patch klaar is, gee hom ten minste 2 lae, dan gebruik jy vernis, want dis 'n tafel is 'n ding wat jy afvee. Dan verf jy weer vernis bo oor, ten minste so ek sal sê 4 lae, dan kan jy hom gebruik vir enige ding, want die vernis word kliphard. Alet, dit lyk regtig asof 'n mens enige iets kan dekkepaage. Enige iets. My man sê altyd, as hy lank genoeg sit, dan word hy ook gedekkepaage. So, ek dink dis my volgende stap. Gaan krap daai oorskiet lap uit of sniffel 'n bietjie in die materiaalwinkel. Met so 'n stokperdjie kan jy nie net mooi items vir jou huis maak nie, maar ook geskenke vir familie en vriende. En wie weet, dalk begin jy jou dekkepaage mooi goed op 'n markie iewers verkoop. Geniet dit.